Dis vroeg in die oggend. Ek is by hoërskool patriot. Kom ons gaan in die Afrikaanse klas en sien wat doen hulle. Dis die Afrikaanse klas. Ja. Gee vir my jou gunsteling idiom. Blee plekke ras die meeste. Goed praat is, doen die minste, maar in Afrikaans ons doen die meeste. Aha. En jy? Gee vir my een intensieve van rooi. Bloedrooi, soos my meeste pijn. En wat is jou gunsteling gedig? Sonvang. Hoekom? Want die son is so warm. En wat is julle gunsteling vaak? Afrikaans!